As jy nie 'n Bybel het nie, het jy niks. Want hoe leef jy sonder die Bybel? As jy nie 'n Bybel het nie, hoe leer jy? Wie leer jou? Want Jesus sê in die woord dat hy is ons enigste leermeester. So my hart is, as jy nie 'n Bybel het nie, dan hoe funksioneer jy as mens sonder die woord van God? Dan is jy leeg. En dit is wat 'n Bybel, elke mens in die wat Jesus erken en wat God erken, moet 'n Bybel hê. My bediening Woensdae 10:30 tot 12:00 het begin met een mens. Sy naam is Richard en toe ek die eerste keer die bediening begin het, kon ook ek nie eens bid nie. Het is al die jaar in die kerk, is aangeneem voorgestel. Ek het draai gemaak in die Pinksterkerke, maar die dag oggend toe ek daar voor staan en ek moet bid, toe kry ek nie gebid nie. Dis unbelievable hoe jy moet sweet die dag as jy voor staan en 'n herder vir een mens moet wees. En ek persoonlik het daai aand het ek teruggaan, my vrou gesê, ek kort die woord. Jy het 'n Bybel, jy lees Psalm 23, jy lees al die mooi verse, maar jy gaan nie regtig in die woord in nie. En ek persoonlik het begin lees en die Here het my opgerig. Laat my bediening is van 1 na 70 toe gegroei. En die ou tannies wat daar is, wat ek 3 jaar gelede vir Bybels gegee het, is nie meer net kerkgangers nie, hulle is disippels. Hulle sal vir jou bid. Die Here genees mense uit daai tannies wat standaard 6 en standaard 8 het. En so ja, ek wil nie vir jou sê hulle het hulle hartjie vir die Here gegee nie. Ek weet nie, maar al wat ek vir sê, daar's vrug. Van wat hulle daai Bybels gekry het, is daar vrug en hulle dra vrug. So ja, Bybel in die hand is krag in die hart en dis waaroor dit gaan. Ek is Bram Smit. Ek trap vir Bybels en ek geniet dit.